Oké, julle, hier gaan ons. Soos ek gesê, die gedig is Eerste Worp, geskryf deur T.T. Kloete. Net so 'n bietjie agtergrondinligting oor die digter. Hy is gebore in Vredefort in die Vrystaat. Hy sterf op 91-jarige ouderdom. En die rest van dit kan julle maar self lees, net vir interessantheid. Maar al wat ek vir jou graag wil hê waarop jy moet let, is dat hy was ongelooflik lief vir Suid-Afrika en die natuur. Daarom is baie van sy gedigte wat hy geskryf het, het ook gegaan spesifiek oor die natuurskoon in Suid-Afrika. En op die ou einde is dit ook eintlik waaroor hierdie gedig gaan. Ek het nou vir jou gesê, onthou hierdie is 'n vrye vers, onthou die eienskappe. Die titel van die gedig is Eerste Worp, letterlik beteken dit die eerste gooi. En onthou soos ons gesê het, baie keer by atletiek, dan sê die aankondiger, almal wat deelneem aan die worpe moet kom aanmeld, en dan sê die ouens soos die diskus, die gewigstoot en die spies gooi. Met ander woorde, die titel van hierdie gedig is dus 'n metafoor, en onthou, metafoor is beeldspraak. Wat is die ander beeldspraak? Personifikasie en vergelyking. Hoekom is hierdie 'n metafoor? Want die skepping of die skepingsdaad van die aarde deur God word vergelyk met 'n gooi. Dis asof God, sê maar byvoorbeeld, 'n gewigstootbal gehad het en hy het hom gegooi en daar het die skepping plaasgevind. Daarom is die titel van die gedig die eerste worp. So dit was die heel eerste gooi wat gegooi is om die aarde te laat ontstaan. Goed, in reël 1 tot 6 word die dinge opgenoem wat Suid-Afrika nie het nie. In reël 1 staan daar, ons het nie ou kathedrale en kastele nie. Nou, 'n kathedraal is 'n groot ou kerk. Ander lande het baie van hierdie en dit het groot argitektoniese besienswaardighede en mense kom oral, toerisme kom spesiaal na spesifieke lande toe en dan is dit definitief op hulle lysie om na hierdie spesifieke ou kathedrale te gaan kyk. Dan staan daar ook in reël 1, ons het ook nie kastele nie. Nou lande soos Engeland en Frankryk het pragtige ou kastele en hulle en baie ander Europese lande spog ook met hierdie ou mooi geboue. Ons het dit nie. In reël 2 staan daar, daar's geen breë riviere bevaarbaar vir groot skepe nie. Ons het nie sulke groot riviere soos die Nylrivier byvoorbeeld waarop daar groot skepe kan vaar nie. Ja, ons het 'n Vaalrivier en 'n Oranje rivier, maar dis klein in vergelyking met riviere soos die Nylrivier. Ons ry met ons bote daarop, maar nie skepe nie. So ons het nie hierdie soort riviere nie. Dan sê hy in reël 3, die min wolke wat ons het is yl versprei. Nou baie belangrik, kyk na die twee woorde min en die woorde yl. Met ander woorde, dit sê vir ons, daar's min wolkies in die lig. As jy kyk op die regterkantste prentjie, sal jy sien mooi, daar's min wolke. Daar gaan definitief nie binne die volgende afsienbare tyd 'n donderstorm losbars nie. En dit suggereer die droogte in ons land. En vir al sekere dele soos ons land, soos in ons land soos die Karoo en die Kalahari, is baie, baie droog. Ek sê weer, let op na die twee woorde in hierdie reël, die woord min en die woord yl, beteken albei dat hulle, daar's min wolke in die lig. En jylle weet, as 'n man ouer raak, dan sê ons, die haartjies raak maar yl, so dit beteken dis maar min. Goed, dan in reël 4, staan daar, ons het nie groot metropole nie. Nou, 'n metropool is 'n groot, groot, groot stad met baie industrieë en geboue. Ja, ons het stede soos Johannesburg en Pretoria, maar dis nie regtig 'n metropool nie. En in hierdie geval is dit 'n baie mooi voorbeeld van pleonasme. Want 'n metropool beteken klaar groot. So dit was nie nodig om te sê groot metropole nie, want metropool is in elk geval klaar groot. So onthou, dis pleonasme, en onthou, wat is die funksie van pleonasme? Beklemtoning. Hulle wil dus met ander woorde beklemtoon hier hoe ongelooflik groot hierdie stede is. Dan sê hy in reël 5, ons is sonder groot donkergroen woude. Nou, julle almal weet van plekke soos die Amazone en daai klomp woude daar in die Kongo waar die gorillas is. Hy sê, ons het nie sulke woude nie. Ja, ons het ons woude hier in Sabie en so die plantasies, maar is niks 'n vergelyking met hierdie verskriklike groot woude nie. In reël 6 staan daar, dun is ons geskiedenis met min groot name. Nou, daai dun verwys na die feit dat ons relatief gesproke eintlik 'n jong nasie het.
is, ons het nie mense in ons geschiedenis wat hierdie verschrikkelijke diepspore deur die eeuwe heen getrap het en wat wereldwijd bekend is nie. Ek denk ons bekendste persoon is seker maar Nelson Mandela, en dit was maar nou half onlangs. So, ons het nie hierdie groot name in die geschiedenis nie. En dan gaan hulle by reël 7 en 8 aan, en dan noem hulle van die name wat die ander mense of die ander lande het, wat ons nie het nie. Hulle sê bijvoorbeeld soos Beethoven, ons allemaal weet, hy was een van die grootste en bekendste componiste. Of ons het ook nie een Dante nie. Dante was een Italiaanse dichter, hy het van die beste Italiaanse werke geskryf. Lyk vir my na een baie sier man, het voel vir my mense bang wees voor, maar dat was blijkbaar baie goed. Ja, so, en ons het ook nie een Rembrandt nie, hy was een bekende Nederlandse dichter, waarvan allemaal weet, en ons het ook nie een Bramante nie. Bramante was een baie bekende Italiaanse architek. So ons het nie sulke mense in ons geschiedenis nie. En nou gaan ek eers hier stop, laat ek eers nou weer met de volgende video begin, want anders raak het weer te lang.